Mama, van dat die baba gekom het, het jy nie meer tyd vir my nie. Kom hier, my liefling. Jy en jou suster is die belangrikste mense in my lewe. Ek onthou toe jy 'n klein baba was. Ek het jou ook naby aan my gehou, amper die hele dag lank. Dit het jou gehelp om sterk, slim en gelukkig te groei. Maar ek hoor wat jy vir my sê en ek verstaan wat jy sê. Om vir 'n nuwe baba te sorg vat baie tyd en ek weet dat ons nie tyd vir saamspeel het soos tevore nie. Ek sal my bes probeer om 'n bietjie meer tyd vir ek en jou alleen te maak. En binnekort sal jou suster groter word en sy sal gereed wees om met jou te speel wanneer jy wil. Au, kyk, sy slaap. Kom ons borsel ons tande skoon en dan kan ons saam lê en ek sal vir jou 'n storie vertel. Okay, kom mama, kom ons gaan.